Ja, jy kan 10 belde by my bestel. Ek sal 'n maandag vir jou kan aflewer, maar ek's regtig jammer, ek moet nou gaan. OK. Ek is Albert van Wyk en ek is op soek na die entrepreneur wat ek kan leer om die volgende miljonair te word. Ek is baie bang vir die brandbank. Dit gaan nie van bing bang boom, daar gebeur dit nie. 'n Persoon se naam is die mooiste woord in die alfabet. Yay! Wait. Vandag was absoluut chaos. Hy doen 'n baie goeie ding. Ek het gewag vir die geleentheid om my te tref. My customers wag vir my. Welkom by die top 50. Kyk saam elke woensdag aand om 7:30. Moet dit nie misloop nie.